Hi, goeiedag. Ek lees gisteraand oor Lot en sy vrou in Genesis. En ek kom tot die besef dat op daardie stadium is die boodskap vir my nie oor Sodom en Gomorra nie, maar oor Lot se vrou wat teruggekyk het. Ek en jy kan nie terugkyk na dinge wat vir ons seer gemaak het nie. Ons kan nie terugkyk op foute wat ons gemaak het nie. Ons kan dit nie verander nie. Maar as ons terugkyk en agter ons kyk, gaan ons stil staan. Maar jy kan nie agter jou kyk en vorentoe beweeg nie. So ek wil vandag vir jou 'n boodskap gee en sê, moenie soos Lot se vrou aan mekaar terugkyk na jou Sodom en jou Gomorra toe nie. Kyk vorentoe. Gryp vir Jesus Christus aan as jou verlosser en werk vorentoe. Werk vorentoe na God se verlossing toe. Werk vorentoe na Jesus Christus toe. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Ons gesels weer. Bye bye.